Libido of begeerte, ook hoe om jou maat weer seksueel opgewonden te maken, pijn tijdens seks en problemen rondom orgasmes. Is alles volgens die seksoloog Dr. Elmarie Mulder-Kruik die vier grootste problemen waarmee mensen in langtermijn verhoudings- of huwelike sukkel. Sy het vooral speciaal ingekom atleet toe om ons hiermee te kom help. Elmarie, dis baie lekker dat jy hier is. Dankie. Elmarie, begeerte vir jou huweliksmaat of jou verhoudingsmaat na een lang verhouding. Jammer, ongelukkig koel dit nou maar af. So jy sê, dit is probleem nummer 1 amper in een lang verhouding. Ja, nee, Susan, ek denk dit is wat ek waarschijnlijk die mees algemene sien in my praktijk, in my spreekkamer elke dag. Navorsing sê vir ons 6 uit 10 vrouwen sukkel met seksuele begeerte of drang of lis. Het meeste vrouwens of my sê, as ek nooit weer seks het nie, is dit te gauw. So dit is baie algemeen. Hoekom, Elmarie? Weet jy, ek denk, mense raak gewoond aan mekaar. Ek denk, mense doen nie meer genoeg moeite nie. Ek denk, ek sê baie keer vir mense, baie keer het hulle wel te veel seks en hulle vry te min. Ek denk, ons sit focus op verkeerde goed. En dan die lewe gebeur. Jy weet, mense spandeer net die tyd saam nie, hulle doen nie moeite om te connect, nie, die koestering. Navorsing sê vir ons, mense moet eintlik gewone goed doen. Hulle moet cuddle, hulle moet tyd saam met mekaar spandeer en sensualiteit met die focus wees. En dan natuurlijk moet ons kyk na wat gaan aan in jou lyf. Jy weet, ons kyk na lyf, na wat gaan in jou kop aan, jou brein is jou heel belangrikste seksorgaan, maar as jy nie hou van jou maat nie, dan is dit 'n probleem. En ek dink is belangrik dat ons sê, hierdie probleme waaroor ons nou gesels of uitdagings geld, of jy in 'n heteroseksuele verhouding is, of 'n selfgeslagverhouding, en of jy in 'n monogame verhouding is, of wat er type verhouding ook al. So, ons moet kyk na wat in jou lyf aangaan, met ander woorde, medikasie, het jy al onderliggende siekte toestand, hormone, en dan absoluut wat in jou brein aangaan, met ander woorde, emotionele goed, sielkundige probleme, trauma van die verlede. Ek denk, ons sal verstaan van skuld en skaamte. Jy weet, mense praat net nie meer maklik oor die goed nie. Hoorie, maar dit is een jammerte, en soos jy sê, dit gebeur in so baie verhoudings, en wat doen ons nou? Ek meen, hoe kweek jy nou weer begeerte as daar nou 20 jaar verby is, en jy het nou nie meer lus nie? Ek denk die eerste ding is om met mekaar te praat oor, nee, te sê, okay, hier is een probleem, wat doen ons dan? En ek sê baie keer vir mense, ek denk mense moet vroeger as later vir hulp gaan. Ek denk mense wacht baie keer te lang. En dan is het om te sê, maar hoe gaan ons uit hierdie routine kom? Om variasie te heen, te sê, maar hoe gaan ek moet by myself begin? Wat gaan ek anders begin doen? En om die regte inligting te kry. Ek denk vandag, het ons nie meer die verskoning om te sê, ons weet nie. Jy kan eintlik soveel plekke inligting kry en jouself bemagtig. Om te sê, maar hoe kan ons dit net 'n bietjie anders doen? En variasie op die tema, hoe initieer jy dit anders? Seksuele hulpmiddels, vibrators, jy weet, ander type, dit gaan nie net oor penetrasie nie, die kinders praat van first by second by third by fourth by home run, dit hoef nie altyd, dit gaan oor die reis nie, nie die eindbestemming nie. Maar wat van fantasieën bijvoorbeeld, want ek dink in baie verhoudings is daar miskien in een stadium begin mense fantasieer oor iemand anders, of baie keer sê mense, maar ons wil miskien een derde persoon in die verhouding inbring, een persoon is meer konservatief, die ander persoon is lus om te experimenteer, hoe hanteer mense dit? Ek denk is so 'n belangrike vraag, jy weet, want experimenteer is belangrik, maar daarom moet ons sê, maar ons moet begin met mekaar praat daaroor. En dan is het, te sê, maar goed, fantasie per se is nie noodwendig 'n probleem nie, want dit gaan toe jou brein is jou belangrikste seksorgaan. En dit is wat dit is die skakelaar wat jy in die kaart sit om hom aan te sit, die aansitter. Nee. En allemaal is nie ewig gemakkelijk daarmee. En verder moet ons sê, maar ons kan ons seksuele blauwdruk, ons arousal template uitbrei. En ons kan sê, maar hoe gaan ons hierdie twee goed weer by mekaar uitbring in termen van behoeftes van maats. So, as jy sê, goed, ek wil een derde persoon inbring en een persoon is helemaal gekant daartoe, en dan raak het moeilik en dis dan gewoonlik waar mens iemand nodig het om hierdie twee kante te bereder en te sê, maar goed, miskien is daar 'n ander rede hoekom ek voel ek het daai behoefte, is daar 'n ander manier om daarmee uit te kom en mekaar in die middel te ontmoet. So belangrik om te weet dat met enige seksuele interaksie is daar ook, dit is ook 'n bietjie van 'n sielkundige kwessie wat jy dikwels kan ondersoek in 'n terapeutiese opset. Nou dan die ander twee probleme wat mense tydens seks het is pyn, dit is wat jy sien, en mense wat probleme met orgasmes het. So kortliks die pyn kwessie.
Goed, die pijn, ja, daar is een hele lijst van seksuele pijndysfuncties. En ik denk die heel belangrijkste wat ik vanavond voor mensen wil sê, is mans het pijn en vrouwens kan pijn nie tijdens menetrose en na die tijd. En ek het in 25 jaar nog nooit iemand gesien, een vrouw vooral, wat ze die pijn in haar kop sit nie. Pijn is altijd een fysische ding, dis daar, so moet niemand het vir jou sê, jy kan het nie oplos nie of dis in jou kop nie. En daar is een baie specifieke manier binnen multiprofessionele span waar ons pijn hanteer, afhangende van wat die oorzaak is. Is het vaginisme? Je weet, ons het baie mense wat vir 13 jaar bijvoorbeeld nog nie kon seks met een trosie nie, en dan binnen 3 maanden pijnvrij seks kan hê. Maar in 60% van vrouwens wat bij my uitkom, was bij 3 of 4 vorige gezondheidspraktisyns en 40% word nooit gediagnoseer nie. So ek denk, dis die belangrijkste, daar is hulp. Moet nie net daarmee sit nie. En dis natuurlijk ook iets, dis ook communicatie belangrijk is, want ek is seker as baie paartjies of 'n vrou wat miskien nie van haar man wil sê, hoor jy, ek het hierdie probleme, want sy wil nou nie vir hom afsit nie, of as sy van haar man, of haar, wat ook al sê, dat die persoon dan soort van beledig voel en voel hy of sy skiet tekort. Absoluut, en hoekom sê jy nou eers vir my, en dis die ander deel daarvan, van as ons nou teruggaan na net nie lus wees nie, as het vir jou seer is, gaan jy nie lus wees nie. So baie vrouens kom by my en sê, maar ek is nie lus nie, maar eintlik is die onderliggende probleem pijn. So dit kom terug na communicatie, zoals jy sê. En dan, Elmarie, jy sê daar is ook baie mense wat probleme het met orgasmes, mense wat nooit, wat in een lang verhouding is en nooit orgasme kry nie. Of kon kry nie, of nou kan kry nie. Selle met pijn, het kon nooit daar gewees het nie, nou is dit daar. En as ek net vinnig kan raak aan opwekking, dit is dieselfde, weet, een mans wat bijvoorbeeld nie ereksie kan kry nie, of voortijdige ejakulasie het, of vertraagde ejakulasie. En as jy nie in jou lyf is nie, vooral dan vir 'n vrou, en jou brein is nie daar nie, jy dink aan wat 10 goed wat jy nog moet doen vir môre, en eindelijk is jy nie lus om hierdie te doen nie, dan gaan het in elk geval nie gebeur nie. So, dan is daar een hele behandelingsplan, wil ek amper so sê. En mense is te gespanne, jy moet net leer om te ontspanne. En as jy nie kan weerloos wees by jou maat nie, want waar is jy die mees weerloosste is as jy seks het nie, dan is dit ook deel van die kern van die probleem. En as ons vanoggend, jy weet, konflik gehad het, dan raak het moeilik. So, ja, en dit is baie waar wat jy sê nie, want vooral in vandagse lewe, denk ek, en vooral as daar seker kinders ook in 'n verhouding is, dit kan seker ook 'n bietjie soos hulle sê 'n passion killer wees. Ja, definitief. Ek denk 'n mens, die fokus, jy weet, raak nie meer op mekaar nie. En omdat daar, jy weet, daar word soveel eis aan ons gestel, en vooral, jy is bezig met jou loopbaan, jy is bezig met te veel goed, so ek sê baie keer vir mense, jy moet kan fokus op mekaar, jy moet eindelijk 'n plan uitwerk om te sê, jy weet, routine is jou sekslewe se grootste fan, so wat gaan ons anders doen, maar aan die ander kant moet jy ook afsprake kan maak en sê, ons het eenmaal 'n week date night, dis ononderhandelbaar, ons hoor wat in mekaar se harte aangaan. En in 15 sekondes, 'n affair is nie die antwoord nie. Nee, gewoonlik nie. Maar dit hou net so rukkie en dan sit jy met dieselfde probleem later. Elmarie, baie dankie. Dit is baie lekker om jou in die ateljee te hê. Dit is Dr. Elmarie Mulder-Kruik, seksoloog van Pretoria. Jy moet asseblief ingeskakel bly, want hierna praat ons met die boerseke vrou-aanbieder Marcel Hopkins oor die donker kant van 'n positiewe houding, wanneer 'n oormaat positiwiteit giftig begin raak.